Goedemorgen, mijn naam is Leonie van Rensburg en ik is de eienaar van Graffiti Boeken en vanochtend wil ik jullie voorstellen aan die schrijver Cecilia Steyn. Cecilia Steyn is op 9 September 1974 in Welkom in die Vrystaat geboren, die jongste van 3 kinders. Zij was nog altijd lief vir skilder en skets en op hoërskool was kunst haar gunsteling vak. In 1992 voltooi sy matriek en begin as assistent werk in 'n apteek in Welkom. In December 1995 trou sy met Johan Steyn. Hulle verhuis later na Orkney in die Noordwes. Sy is die trotse ma van 2 seuns. Sy deel ook haar huis met 'n arrogante gemmerkat en 'n wit labrador. Sy begin in Klerksdorp werk as 'n assistent in 'n apteek en sy word echter gauw by die kantoor betrek waar sy vir amper 15 jaar as takbestuurder gewerk het. In 2014, op die dappere ouderdom van 40, slaan sy onder die mentorskap van haar broer en bekende skrywer Fanny Viljoen vir die eerste keer haar hand aan die skryfkuns. Nou skryf sy voltyds. Toe sy die eerste keer vir Fanny laat weet het, dat sy ook gaan probeer skryf, het hy dit baie snaaks gevind, maar nadat sy vir hom 'n paar hoofstukke gestuur het, het hy per boodskap gevra of sy nou sy kompetisie gaan word. In 2015 verskyn 3 kortverhale in die tydskrif Vrouwekeer. Ook in 2015 word haar eerste jeugroman, Die Meisie op die Dak, deur Lapa Uitgewers aanvaar vir publikasie. NB Uitgewers aanvaar kort daarna nog 2 jeugverhale vir publikasie. Die tienerharte reeks wat bestaan uit 4 boeke, naamlik Hartklop, Hartebreker, Hartedief en Hartsnaar en die hashtag Precies Anders reeks wat bestaan uit 3 boeke met die titels Experimente en Eerste Soene, Cupcakes en Cupidos en die derde een Somerskool en Spoke wat so pas op die rakke verskyn het. In September 2015 woon sy die ATKV Lenteskool by vir skrywers van romanses. Haar eerste romanza liefdesroman met die titel Stoppelbaard Soene in Santorini verskyn in Junie 2018 en in Augustus 2018 verskyn die Ex Noodgeval by Tafelberg onder die Hartklop druknaam. Leisels na Liefde, nog 'n romanza titel verskyn in November 2018. Cecilia ontvang 2 ATKV kinderboektoekennings in 2017 vir Tienerharte 2 Hartedief en in 2018 vir hashtag Precies Anders Experimente en Eerste Soene. Ek wou by haar weet of daar iets is wat mense nie van haar weet nie en sy het gesê dat sy graag mense en troeteldiere afneem wanneer hulle slaap. Cecilia is verslaaf aan sjokolade en musiek. Soms geniet sy dit om haar hande vuil te maak en saam met haar man in haar huis te help restaureer. Haar gunsteling skrywer is Gail Honeyman, die skrywer van Eleanor Oliphant is Completely Fine. As jy dus hou van boeke met liefde as thema, skaf gerus 'n Cecilia Steyn boek aan by jou naaste boekhandel. Lekker lees! Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou, ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe video materiaal by. So, as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik. Meis. Ja, daar is hy, daar ene, subscribe, daar is hy.